pragtige oggend. Erediens. Soos gewoonlik wil ons graag die nuwe besoekers en die nuwe lidmate welkom heet. Jy maar die vrymoedigheid om die hand op te steek. Is die enige besoekers vanmôre hier by ons? Is die enige nuwe lidmate vanmôre hier by ons? Baie welkom. Kom ons gee vir hulle. En dan wil ons ook graag die verjaarsdag mense geluk wens. Is daar enige verjaarsdag hier by ons? Kry die vrymoedigheid verjaarsdag vandag? Daar is een daar agter. Ek is bly dat jy jou hand opsteek hoor, want ek hoor altyd agterna my man verjaar vandag. Ek sê, maar jy het nie jou hand opgesteek nie, nee, ek skaam. Baie geluk, mag die Here julle seën in die nuwe lewensjaar, maar ons het ook 'n baie spesiale verjaarsdag Woensdag. Dr. Peet, ons leraar, baie geluk Dr. Peet. Mag die Here vir jou ryklik seën met vrede en vreugde en goeie gesondheid vir jou en Lasia vir die jaar wat voorlê. Geniet jou Woensdag se verjaarsdag. Ek wil dan ook 'n spesiale sterkte toe wens vanoggend aan ons jong mense en ons leerders, die kinders wat nou weer Dinsdag begin het met hulle skool, derde kwartaal. Baie sterkte maatjies en dan veral ook vir ons graad 12 leerders wat hulle rekordeksamen in hierdie kwartaal skryf. Vra maar vir die Here vir ywer en vir motivering en vir sterkte, julle sal dit kry. Die laaste eentjie lê nou voor vir die jaar. Gryp dit met al twee hande aan en baie sterkte vir al die kinders wat nou hierdie nuwe kwartaal aanpak. Ons wil graag ons medelee uitspreek met Tannie Roos en Martin, haar seun, met die afsterwe van oom Herman. Oom Herman Stein, wat 93 jaar oud was, is Woensdag oorlede. Kom ons staan net vir 'n oomblik op asseblief en ons kry so 'n paar sekondes stilte met meelewing vir Tannie Roos en oom Martin. Baie dankie. Ek is Ronel, die ouderling aan diens vanoggend. So ek wil net 'n paar afkondigings maak vir volgende week se eredienste. Volgende Sondag is daar weer twee eredienste, 8:30 en 10:00. Maar neem kennis asseblief dat volgende Sondag is dan ook nagmaal wat ons kan gebruik. Maar die Sondag van die 7de Augustus, die week daarna, as vandag oor 2 weke, sal daar net een erediens wees omdat dit dan 'n lang naweek is. Volgende Sondag 2 dienste, oor 2 weke net 1 diens. Kom ons buig ons hoofde en ons vra net voorbidding vir die bediening van die woord. Ons Here wat in die hemel is, baie dankie dat U ons geroep het om weer vanoggend hier as gemeente by mekaar te kom. Sê vir U baie dankie Here vir die vrede en die liefde en die genade wat ons so onverdiend uit U hand ontvang. Ons bid, liewe Heer, die seën vir Dr. Peet se bediening vandag, dat ons hoor graag wat U vir ons wil sê en ons vra dat dit wat ons hoor en dit wat U vir ons wil sê in ons harte neerslag sal vind, dat ons kan bou aan U koninkryk, dat ons kan bou aan U stad en aan U koninkryk en dat ons groei in ons geloof en in ons wens om hemelburgers te kan wees hier op aarde. In Jesus naam, amen. Baie dankie, Ronel. Goeiemôre broeders en susters. Jy is vir my verblydend dat die gate al minder word, dat die lidmate bietjie uit die gate uitkruip na die COVID. Met ander woorde, die sitplekke word voller. Ek sien uit daarna dat ons weer by 'n punt kom waar die erediens die banke sommer vol is. Ons wil vanoggend graag, daar's verskeie plekke, jy's welkom om in te kom. Ons wil vanoggend graag gou-gou voor die diens net wil ek 3 ander goed doen. 'n Uitnodiging, 'n dankie sê en ook sommer net so 'n bietjie vir die inligting. Nou die eerste is 'n dankie sê. Jy weet, om die kerk te laat funksioneer is daar iemand soos 'n koster nodig. En 'n goeie koster is haar sout werd. Ek sal nou meer op die sout uitbrei.
Nou Irene, ons koster is nou 30 jaar by ons in diens. Irene, waar is jy? Is sy hier in die diens? O, sy is daar agter. Kom, ons is sy naby. Sy is op pad. O, goed. Terwyl Irene op pad is, vir almal van jy wat nuut is, wat van die begin van die jaar af hierdie gemeente ingekom het, ons wil jy graag vanoggend verwelkom, na die erediens, jy gaan tydens die erediens sal jy die reuk begin kry van lekker gebraaide worsbroodjies, jy word allemaal genooi vir 'n worsbroodjie, as jy hier met die gras opgaan, jy sal sien die diakens is daar bo besig om worsbroodjies te braai, soos jy van die begin van die jaar af in die gemeente ingekom het, splinter niet, hartelijk welkom, geniet een worsbroodjie saam, en die van jy wat lidmate is, jy hoef nie te betaal vir die worsbroodjie nie, die van jy wat lidmate is, as het allemaal worsbroodjies gekry het, nou bly oor, gaan kry gerus vir jy ook een worsbroodjie, maar dan gesels jy met die nuwe lidmate, asseblief, jy is hartelijk welkom. Irene, ek sien jy is terug in die kerk, sta gou vir ons op. Vir die van jy nog, dit is Irene, daar achter is jy, kyk, daar staan iemand, dis Irene. Irene is net so hoog, maar Irene maak 'n reuse sukses van koster wees hier by die kerk. Die kerk is altyd skoon, die goed is altyd gedoen. Weet jy, ek het al op die ontydigste tye vir Irene geskakel. Dis nou gebel, kinders. En nooit het sy kwaad geword nie. Sy het altyd gehelp. Sy het altyd van haar kant af gedoen wat sy kon doen, sodat die dinge hier kan loop. So Irene, baie dankie, ons wil graag vir jou een geskenkie oorhandig, en ek het het goed gedink om sommer vir die kantoordame met wie die meeste werk, saamwerk gevra, asseblief, Helena, as jy net vir Irene een geskenkie sal oorhandig. Baie dankie Irene, groot waardering vir jou werk. 30 jaar wil gedoen wees. Dan, jy onthou so in die vorige semester, so voor die vakantie, was daar kort-korte getooi-tooi hier in die kerk. Nou vir die van jy wat wonder wat daar gebeur het, ek het gesien toe Moineen vanoggend inkom, toe is het 12 of sy bykie uit haar kassie uit is, want sy gaan nie die tooi-tooi lei nie. Hier is die reaksie van dit wat gebeur het. Houd op. Dit was bietjie meer as dit gewees. Ons gee die databord net kans om te kyk, kry jy om reg daar? Nee, kom ons gaan aan met die erediens en dan sal ons na die tyd gaan ons gou na daai videoklip kyk die aand wat die aand daar plaasgevind het. As votum gaan ons vanoggend saam sing, Vlam 16, jy gaan nou die woorde daar op die bord sien, daarna ontvang ons die seën van die Here, ons bly staan om ons belydenis van geloof te doen, en ons sing 3 lofliedere saam. Kom ons staan om ons afhanklikheid van die Here te verklaar.
Geliefde gemeente, genade, vrede, die liefde van God die Vader vir elkeen van u. En mag jy dit so ervaar dat die Here se seën elke dag op jou rus. Amen. Kom ons bely saam ons geloof. Kan julle vir ons op die bord sit? Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, begrawe is, en wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Die nasies som ons son, tot
Kom ons buig voor oor gebed. Hoe groot is U, ons God? Here, U wat die ewige, die almagtige, die alomteenwoordige is. Wat 'n wonderlike voorreg dat U met ons bemoeienis maak. Here, voor U belei ons. Ons leef nie altyd soos U van ons verwag nie. Ons dink, doen en droom nie altyd die koninkryk nie. Here, en tog het U ons hier op aarde geplaas om U woord, U waarheid, U lig in hierdie wêreld te laat skyn. Here, ons bid dat U nou deur die verkondiging van die woord, deur die prediking van die woord, vir ons iets daarvan sal laat snap. Ons bid dit in die naam van die Seun Jesus Christus. Amen. Ek wil graag vanoggend begin met die vraag: watter impak het jy op die wêreld om jou? Met ander woorde, maak jy 'n verskil daar waar jy jou elke dag bevind? Is daar 'n sigbare verskil vanweë die feit dat jy daar teenwoordig is? Hoekom die vraag? Want die funksie van 'n koninkryksburger of dan 'n disipel van Jesus Christus, 'n stadbouer, is om 'n verskil te maak in hierdie stikkende wêreld. Iets van God se koninkryk moet in jou, deur jou vloei en vir die wêreld sigbaar word. Dis waarvan die Here Jesus praat in Matteus 5 vanaf vers 13 tot 16. Kom ons lees dit saam. Hy sê: "Julle is die sout vir die aarde. Maar as sout verslaan het, hoe kry 'n mens dit weer sout? Dis niks meer werd nie. Dit word buitekant weggegooi en die mense vertrap dit. Julle is die lig vir die wêreld. 'N stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie, maar op 'n lampstaander en dit gee lig vir almal in die huis. Laat julle lig so voor die mense skyn dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik." Nou mag jy vra nou, maar hoe het ek hier beland? Ek meen, al wat ek wil wees is ek wil 'n disipel, 'n volgeling van die Here Jesus wees. Hoe het ek dan nou in hierdie situasie gekom? En ek dink iets van die Here Jesus se gebed in Johannes 17 verklap dit vir ons. Kyk daar op die bord, hy sê Christus bid, hy sê: "Ek bid nie dat jy hulle uit die wêreld moet wegneem nie." Wie's die hulle? Die gelowiges. "Maar dat jy hulle van die bose moet bewaar." Hoor mooi, hulle behoort nie tot die wêreld nie. Net soos ek nie tot die wêreld behoort nie. Soos U my na die wêreld toe gestuur het, het ek hulle ook na die wêreld toe gestuur. Kyk daar, dit gaan oor twee dinge in daardie teks. Gee vir ons die volgende skyfie. Die eerste is, hulle behoort nie aan hierdie wêreld nie. Jy gelowige is 'n verloste. Die Here Jesus het vir jou sondes betaal, hy het jou uit jou stikkende sondigheid uitgehaal, hy het van jou 'n nuwe mens gemaak, jy's kind in God se koninkryk, jy's deel van sy huisgesin, jy is nou 'n hemelburger. Jy het geëmigreer. Al is jou lyf nog hier op planeet aarde. Maar nou het jy 'n doel, en dis in die tweede plek, daar's 'n rede hoekom jy hier is. In die tweede plek sê daai skrifgedeelte, jy's na hierdie wêreld toe gestuur. Jy's 'n game changer.
Want die stikkendheid van hierdie wêreld moet jy kom verander. Die wêreldspel soos hierdie wêreld mense om speel, moet jy kom 'n ander rigting gee. Jy moet dit 'n ander koers kom gee. Jy moet die totale oriëntasie van hierdie wêreld kom verander. Jy moet 'n verskil kom maak. Maar weet sommer by voorbaat, dit gaan een van twee reaksies hê. Die eerste reaksie is 'n positiewe een. Dat daar mense gaan wees wat jou boodskap sal hoor, sal lees, sal sien, sal geniet, sal ervaar en hulle tot die Here Jesus sal draai. Maar daar gaan ook die mense wees wat jou as totaal irrelevant sal sien, onvanpas sal sien, sal dink maar jy het heeltemal dit verloor, wat jou self sal vervolg. Die Here Jesus sê, as hulle my vervolg, gaan hulle julle ook vervolg. In Paulus se woorde, is jy 'n aangename geur, nee, reuk, vir die wat gered word, maar vir die wat verlore gaan, is jy 'n doodsreuk. Kry die boodskap. Die mense om jou moet iets in jou ervaar, hulle moet iets in jou beleef, of 'n lewensgeur, of 'n doodsreuk. Ja, hulle moet nie by jou verbystap sonder om 'n reuk te kry nie. Hier is jou mandaat, ons teksvers. Julle moet sout en lig wees. En dis nie iets wat in isolasie kan plaasvind nie. Dis nie net iets wat gelowiges tussen mekaar kan doen nie. Nee, die wêreld moet iets van God se koninkryk ervaar. Hoekom het die wêreld sout en lig nodig? Want die wêreld is stikkend. Die wêreld is donker vanweë die sonde en die mens maak hierdie boosheid net meer en meer. Die mens is besig om homself te vernietig in die proses. Hy gaan van kwaad na erger en die sonde is 'n dodelike virus. Hy sien die coronavirus wat ons nou gehad het, die COVID-virus wat lyk of hy swakker en swakker word nie. Nee, sonde behou sy krag. Sonde is verwoestend. Sonde vernietig, sonde maak dood. En is net hier waar jy stadbouer, koninkryksburger, 'n verskil in die lewe moet maak waar jy jou bevind. Julle is sout en julle is lig. Dis meervoud, nê, julle. Een korreltjie sout kan net invloed uitoefen daar waar hy lê. En daarom is die hele wêreld se sout nodig. Die hele wêreld se gelowiges is nodig. As jy een ligstraaltjie het, dink maar aan 'n LED liggie, net een liggie, dan maak jy 'n gaatjie deur die donker. Maar as jy 'n klomp ligstrale het wat versprei, dan verdryf jy die duisternis. Nou mag jy dalk voel, maar joh, wag so 'n bietjie. Ek het dit nie. Ek is dit nie, ek kan nie, ek maak dit nie. En jy is doodreg, dis nie jy nie, jy het dit nie. Jesus Christus is die ware lig wat die wêreld kom verlig. Hy self het getuig, hy sê terwyl ek in die wêreld is, is ek die lig van die wêreld, Johannes 9 vers 5. Hy het jou kom verlig. Toe jy tot geloof gekom het, het sy lig in jou ingekom en nou leef jy nie meer in die duisternis, Efesiërs 5 vers 8 sê, maar in die lig van die Here. Hy het self so ver gegaan, hy het deur sy gees in jou intrek geneem, dat hy binne in jou is. En nadat die Here Jesus liggaamlik die aarde verlaat het, is jy gelowige die lig, sy lig, wat hier op aarde moet skyn. Nie ons eie lig nie. Al wat ons doen is, ons weerkaats die lig. Ons reflekteer sy lig. Sy lig wat in ons inkom, moet ons laat skyn na die mens om ons. Ek meen dit soos 'n prisma. 'N Prisma kinders het die vermoë om lig op te breek in die verskillende kleure waar hy dit bestaan. En so moet jy, stadbouer, gelowige, disipel van Jesus, die lig van God se genade, van Christus se genade vir die mens om jou opbreek. Dat hy God se genade op elke facet, elke terrein van die lewe kan ervaar, kan beleef, kan geniet.
Ons is in 'n wêreld wat soek na hoop. 'N wêreld wat konstant verander en jy is die game changer wat hierdie verandering moet bring sodat daar vir die mens hoop voor is. Jy stap in die geloof, sien jouself, sien jou oë toemaak, jy stap in die geloof deur God se hemelse stad. En omdat jy dit sien, kan jy presies sien wat hier op aarde verkeerd is, wat werklik fout is. En is daar waar jy verandering en hoop moet bring. Nou sout was sover bekend nog altyd waardevol gewees. In die antieke tyd is sout Theon genoem deur die Grieke, dit beteken goddelik. In die Griekse Romeinse wêreld is soldate met sout betaal dikwels. En daar kom die spreekwoord vandaan, iemand is sy sout werd. Hy is die sout werd wat hom gegee is. Maar sout is ook gebruik as 'n teken van vriendskap en gemeenskaplike verantwoordelikheid. Ek meen, daar kom ons spreekwoord vandaan, hulle het saam sakke sout opgeëet. Kontrakte is selfs gesluit met twee mense wat saam sout geëet het. Nou sout is bederwerend, jy weet dit, dis die gebruik van sout. Sout moet smaak gee. Jy is 'n koninkryksburger. Hou dit in gedagte, jy is 'n hemelburger wat hier op aarde bederf moet weer, wat hier op aarde moet smaak gee. En jy kan dit net doen as jy leef volgens die hemelse reëls, volgens die hemelse waardes. Tweede deel van ons tekst sê, jy moet lig wees. Wat doen lig? Lig verdryf die duisternis, lig wys die pad aan, lig wys die verkeerde uit. Jy kan alleen 'n lig wees, omdat die Here Jesus jou verlig het. Self kan jy dit nie wees nie. Dit gaan nie oor jou nie, dit gaan oor hom. Dit gaan oor sy koninkryk wat hier op aarde moet realiseer. Jy is net die agent en dit kom van ver terug met Genesis skryf ons al, God het die mens geskep as sy verteenwoordiger. Jy is God se verteenwoordiger. Jy moet sy koninkryk hier op aarde kom promoveer. Jy moet hom kom leef. Jy moet hom kom laat werk. Hoe doen jy dit? Beteken dit jy moet jou goed oppak en iewers heen trek? Nee. Ja, as die Here jou spesifiek het op die hart lê, maar dit doen, gaan doen dit. Maar jy is klaar waar die Here jou wil hê. Daar waar jy jou elke dag bevind, dis daar wat jy die verskil moet maak. Jy moet leef soos God van jou verwag op elke terrein van die lewe, deur die hemelreëls hier toe te pas. Jy moet die Here se lig deur jou laat vloei. Die mense moet sy liefde, sy sorg, sy omgee, sy barmhartigheid, sy absolute saam met jou op pad wees, ervaar en beleef. En sou daar navraag kom, dan vertel jy, hy is jou redder, maar meer is dit, hy is ook jou koning. Hy is jou Here. En daarom, hy het jou nie net gered en daar gelaat staan nie, hy is jou koning, jy leef volgens sy reëls, jy leef volgens sy koninkryk, jy is deel van hierdie nuwe koninkryk. En nou gebeur dit, dat gelowiges laks word, dat gelowiges lui word, dat gelowiges slordig begin leef, dat gelowiges nie meer lig is nie, dat hulle nie meer 'n effek op die wêreld om hulle het nie. Dis wat die Here Jesus van praat as hy sê dat sout verslaan het. Nou, jy almal weet, of almal van jy wat wetenskap gehad het, weet, sout kan nie verslaan. Sout verloor nie sy soutwaarde nie. Maar wat hiervan gepraat word is, die sout is gekontamineer deur kalk of ander minerale, wat maak dat hy nie meer smaak gee nie, wat maak dat hy nie meer bederwerend is soos hy moet wees nie. En daarom, as jy deur die wêreldse dinge gekontamineer is, wat maak dat jy nie meer 'n getuienis is, wat maak dat jy nie meer bederwerend is nie, dan praat ons van jy het laf, sout het laf geword, dit beteken niks. Die Here Jesus sê, dis goed om in die straat gegooi te word, die mense loop daaroor. In die koninkryk beteken dit niks. Daarom leer die Here Jesus. Hy sê, laat julle lig so voor die mense skyn, dat hy julle goeie werke kan sien, en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik.
Dit, broeder, suster, liewe kind, is jou werk, is jou taak, as stadsbouwer, as koninkryksburger. En om bietjie die kontras te kan uitlig, kom ons kyk na wat die Here vir ons leer in Galasiërs hoofstuk 5 vers 13 tot 26. Daar staan dit, ons doen dit as deel van waar ons die wet sou lees. Hy sê, julle broers, en as hy met die broers praat, praat hy met almal, is tot vryheid geroep. Jesus Christus het jou sondes betaal, jy is vry, van jou sondeskuld. Hy sê, moet net nie julle vryheid gebruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. Die hele wet word in een gebod saamgevat, jy met jou naaste lief hê soos jouself. Maar julle byt en verskeur mekaar. Pas op dat julle mekaar nie later heeltemal verslind nie. Wat ek bedoel is dit. Laat julle lewe steeds deur die gees van God beheers word, dan sal julle nooit soeg voor die begeertes van julle sondige natuur nie. Wat ons sondige natuur begeer, is in stryd met wat die gees wil. En wat die gees wil, is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Die twee staan lynreg teenoor mekaar, en daarom kan julle nie doen wat julle was 'n stukkie weggeval wat julle wil nie. Maar as julle julle deur die gees laat lei, geef ons weer die teks asseblief. Staan julle nie meer onder die wet nie. Nou, hoe lyk die dinge dan as ons koninkryksburgers is? Stel hy dan vir ons in kontras die sondige wêreld en dan die koninkrykswêreld. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Dis onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, ruzie, verdeeldheid, skeuring. U hoor, dis die wêreld, dis die wêreld se eienskappe. Afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al dergelike dinge. Ek waarsku julle soos ek julle vroeër al gewaarsku het. Wie om aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. Maar nou, wat moet ons vertoon? Die vrug van die gees is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge het die wet niks nie. Die wat aan Christus Jesus behoort, het die sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruisig. Ons lewe deur die gees, laat die gees ook nou ons gedrag bepaal. Ons moet nie verwaand wees nie, mekaar uittart of op mekaar afgunstig wees nie. Kom, ons bid saam. Trouwe Hemelse Vader, Here, wat 'n groot genade, wat 'n groot liefde, dat U die Ewige, die Almagtige, die Alomteenwoordige God, Skepper van hemel en aarde, U Seun Jesus Christus gestuur het, om ons stikkende, verlore en ons sonde mensekinders te kom verlos. Ons dankie dat U ons weer in die regte verhouding met U gestel het. Dat hy aan die kruis vir ons sondes betaal het. Dat hy ons nuut gemaak het deur die Heilige Gees. Daarom loof ons U, prys ons U en dank ons U vir die Gees se werk in ons. Vir Jesus Christus wat ons weer kind in die Vaderhuis gemaak het. Ons dankie vir die woord. Die woord wat ons leer, wat U van ons verwag. Here, wil U gee dat ons sout en lig sal wees, hier waar ons ons elke dag bevind. Dat U liefde deur ons sal vloei, dat ons dit sal weerkaats na die wêreld. Dat ons bederwerend en liggewend sal wees. Ons bid vir elke lidmaat, U ken elkeen se omstandighede, Here, waar daar vreugde en opgewondenheid is, waar daar hartseer en pyn is, mense is wat geliefdes verloor het, mense is wat tot die dood toe siek is, wil U gee dat elkeen in sy omstandighede U nabye teenwoordigheid sal ervaar en beleef. Here, dankie dat ons kan weet, ons is nooit alleen nie.
En dat U ons uitnooi, kom na my toe, julle wat vermoeid en belas is. Dat daar waar ons swaar kry, ons by U kan injuk. En weet, U dra saam met ons, ons las. Ons bid vir ons regering. Here, ons bid vir wysheid en insig vir die regte besluite. Ons bid ook vir elke kind van die oor die hele wêreld. Here, hulle wat ly vanweë vervolging van hulle geloof. Ons bid vir mense wat ly as gevolg van magsbeheptheid van regerders. Ons bid in besonder aan hulle in die Oekraïne. Here, wil U gee dat U genade vir elkeen in sy omstandighede genoeg sal wees. En seën ons met wysheid. Here, met die lus en 'n lied in ons hart om soos koninkryksburgers te leef. Om die koninkryk te adverteer, om 'n aantreklike advertensie vir die koninkryk te wees. Here, dat ons die wêreld van U kan vertel, die bederf kan weer, die bose kan uitweer. Ons bid dit in die naam van die Seun Jesus Christus. Amen. Kom ons sing saam, Here Jesus, U skyn oor almal, bring lof aan die Here en U is die lig wat deur die donker skyn.
Yeah.
stel in die harte voor God, ontvang sy seën en kom ons gaan wees sout en laat ons lig skyn. Mag daar vir u genade en vrede wees, deur kennis van God en Jesus Christus ons Here. Daar is hy, kan ons net gauw kyk aan die video speel nou asseblief? Voor ons kinders loop, daar is hy. Dan is ons volgende aksie, hou hierdie spasie dop. Die jeug, ons gaan dit geniet. Mooi dag vir jy allemaal. Ja.